Welkom terug by Oordenking. Is lekker dat jy ingeskakel het. Hierdie week was het vir my verskriklik lekker om saam met jou op hierdie reis te wees. Hierdie reis in lijdenstijd en lent en net om 'n bietjie ons harte voor te berei vir Paasfees. Nou dis Saterdag, so daar's baie dinge wat gewoonlik gebeur. Miskien is dit jou enigste dag wat jy bietjie rustig is of met sport of jou kinders of kleinkinders se sport hardloop jy rond. Maar ek is bly jy het ingeskakel dat ons net so 'n oomblikie kan stil staan en net kyk na nog iets wat ons leer. En hierdie keer vandag in 'n bekende vers Johannes 3 vers 16, het sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Hierdie is seker die kruks van die hele evangelie, en ons ag het baie keer gering, ons ken dit, en jy word groot met hierdie vers, maar ons besef nie hoe kragtig en magtig het is, dat God gesê het, ek het die hele wereld lief. Ek het elke een lief, jou lief, uit my lief, ongeag wat ons gedoen het of nog gaan doen, en ook die ou wat jy nie ken nie, wat ek nie ken nie, wat ons partykeer as vreemd te beskou, wanneer jy op die straat verby hom loop of ry, God het gesê, ek het vir almal gekom. En daarom niemand moet verlore gaan nie. Maar ek en jy, baie keer maak ons hierdie evangelie so klein, en ons maak het net vir my, en net vir jou, en net vir die wat by die kerk is, of net wat die aan die groepie behoort, en God sê, dit is vir die hele wereld. Dit is vir elkeen, en dit is wat hierdie lentyd is hoor hy sê, maak allemaal deel van hierdie goddelike plan. Maak allemaal deel van hierdie goddelike span. Sluit allemaal in. Nooi allemaal, vertel vir allemaal dat God hulle lief het. Hy het die hele wereld lief gehad en hy het sy seun gestuur. So vandag, as jy miskien 'n koerant optel, nou ek weer is Saterdag, miskien blaai hom net vinnig deur om te kyk, hoe laat skop jou span af, of hoe laat is daar iets anders. Maar Sondag, 'n Sondag koerant is nogal iets wat die hart ruk, en miskien moet jy, wanneer jy daai koerant optel, elke berig wat jy lees, elke nuusflits wat jy na kyk, as jy die nuus vanaand kyk, bid tydens dit. Wanneer jy het lees, Here, laat my hart breek vir wat U hart breek. Waar wys ons nie liefde nie, en wat kan ons verander in hierdie mooi land wat U vir ons gegee het, en bid oor dit wat ons as sensasie baie keer lees, en besef, maar dis nie hoe God die wereld lief het nie. Hy het hom lief sodat niemand verlore gaan nie, en laat ons die ook lief het, wat dinge doen wat God nie goedkeer nie. So, vandag, bietjie prakties, en môre miskien jou Sondagkoerant, kom ons tel het op, en ons gebruik het as 'n gebedslys, om te bid oor hierdie land, oor hierdie wêreld, en mense wat nog nie besef, God is lief hulle nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vandag ons harte breek, en mag ons vandag, wanneer ons 'n koerant lees, of 'n nuusberig hoor, of iets op Facebook sien, waar geweld, of dinge gebeur wat U nie beplan het nie, wat nie U doel was met ons aarde, met hierdie aarde nie. Mag ons dit raak sien, mag ons harte breek vir dit wat U hart breek. Mag ons oor raak sien wat U raak sien, en Heer, ons draad op na U, en ons vraag vir U om ons te help, dat ons dit kan verwerk en dan weet wat om te doen. Ek wil bid vir elkeen wat vandag na hierdie luister, en mag hulle ook besef hoe lief God elkeen van ons het. Hierdie een wat nou na hierdie uitsending kyk, waar die tyd uitgevang het, Heer, wat miskien begin vergeet het, maar U het die enigste seun vir hom, vir haar, vir my gestuur. Here, U ken hulle name, U het hulle by ons allemaal by die naam geroep, en mag elkeen van ons U liefde weer net van bewus word, en weet, wow, ons is deel van U plan, en deel van U span, en mag ons het gaan uitdra in hierdie wêreld daar buite. Ek prys U daarvoor, in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, en gebruik hierdie koerant as 'n gebedslys, en 'n nuusberig as 'n gebedslys om vir hierdie land en hierdie wêreld te bid. Daar is môre oggenddienste in kerke en 'n gebied naby jou, maar ook 11:00 op SABC2 kan jy inskakel waar ons verder hierdie lijdenstyd ingaan en preke oor dit hanteer en boodskappe oor dit hanteer. So skakel daarin en spandeer tyd saam met God sodat jou lewe en my lewe nog kan verander. Dankie dat jy ingeskakel het. 'N wonderlike naweek vir julle. Ons kuier weer. Alles van die beste. Totsiens.